Vandag se hoofartikel in die koerant The Times beskryf die minister van minerale bronne Mosebenzi Zwane as 'n Gupta-geleide missiel. Zwane word wyd beskou as sekerlik die grootste lakai van die Gupta-familie. En in die artikel word hy geroskam oor sy onlangse optrede wat die mynbedryf volgens kenners finaal kan knak. Neem vir 'n oomblik die volgende in ag en laat dit behoorlik insink. Weens die beleidsbesluite wat Zwane sedert sy aanstelling geneem het, is 50 miljard rand van die waarde van aandele van mynmaatskappye reeds uitgewis. Ons hoof fokus vanaand is op hierdie belangrike sektor en wat gedoen word om dit te probeer red. Baie welkom by die program. Lorenza Eckhart het gaan uitvind wat die belangrikste rolspelers doen om terug te veg. Die mynboubedryf styer onder afleggings te midde van die trae ekonomie. Kenners meen die gewraakte mynbouhandves kan moontlik die doodskoot wees. Derhalwe lyk dit nie of die tweespalt tussen die Kamer van Mynwese en die Departement van Minerale Hulpbronne sommer gou opgelos gaan word nie. Inteendeel, die minister Mosebenzi Zwane kan solank sy lyf vet smeer vir verskeie hofgedinge wat gaan volg. Die Kamer van Mynwese het die week weer 'n dringende hofaansoek gebring in 'n poging om Zwane te stuit. Dit het betrekking op Zwane se voorstel om 'n moratorium op die uitreiking van myn- en prospekteerlisensies te plaas. Die Kamer van Mynwese sê tot 100.000 mense kan hulle werk hierdeur verloor. 70.000 poste het reeds die afgelope 5 jaar in die slag gebly. Die hoofsekretaris van die werkersvakbond Solidariteit, Tim du Plessis, sê grootskaalse afleggings is amper onafwendbaar. Die gevoel wat ons by die mynhuise kry is dat hulle is nie bereid om hierdie pyn te dra vir die industrie nie, want daar is soveel onsekerheid en daar is soveel vyandige gesindheid teenoor hulle. So ons verwag 'n bloedbad van afleggings wat gaan volg as gevolg van hierdie onsekerheid en die spanning wat heers in die mynbedryf. Zwane word daarvan beskuldig dat hy maak en breek nes hy wil en niemand raadpleeg nie. Sy eie adjunk, Godfrey Olifant, het onthul hy het geen benul gehad van Zwane se planne om 'n moratorium op die uitreiking van lisensies te plaas nie. Met die onlangse vergadering van die Minerale en Petroleumraad het ek net ervaar dat die personeel, die senior personeel baie gedemotiveer was en in gesprekke met hulle het hulle aangedui dat hulle voel leierloos. Daar word nie met hulle gekonsulteer oor enigiets nie. Die minister het sy eie agenda, hy bring sy eie personeel in en hy het nie eers 'n belang in die bestuur van sy eie departement nie en die gevolg is dat uitsprake van die adjunkminister is nie vreemd nie, waar mense te bekommernis dat mense kan sien dat sy eie personeel gedemotiveer is en ook nie meer in die belang van die mynbedryf kan optree nie as gevolg van die onsekerheid wat by hulle bestaan. Die ekonoom George Glenos sê daar moet na buitelandse beleggers geluister word. It needs to speak to foreign investors and ask them the question, what is it that would make you happy to invest in South Africa? Let's get away from this notion of trying to constantly own equity in something which in many instances is loss-making, and rather focus on how we can get a number of people back to work, on how we can employ more people, on how we can build as opposed to destruct an industry that is so absolutely critical. Die organisasie teen belastingmisbruik, OUTA, het reeds klagte van bedrog en hoogverraad teen Zwane ingedien oor sy verhouding met die Guptas. Die veteraan politieke joernalis Tim du Plessis sluit nou by my aan om hierdie onderwerp te bespreek. Tim, ons het vroeër melding gemaak van The Times en hulle kommentaar. Ek wil net graag 'n stukkie daaruit aanhaal en dan net vir jou vra wat jou kommentaar is. Ek haal aan the Gupta-guided missile, which is our Mineral Resources Minister Mosebenzi Zwane, needs to be diffused urgently before his mission to destroy the South African mining sector succeeds. And then, let's not mince our words. Zwane is an incompetent minister and an accomplished crook who has no place in running our public affairs. Ek sal nie sê hulle stel dit sagkens nie. Nee, glad nie. Dis op die oog af 'n prima facie lasterlike bewering daar. Maar in daai hoofartikel sê die Times, minister, as jy dink ons belaster jou, ons nooi jou uit om ons te dagvaar. Want hulle weet dan sal hierdie beweringe en alles wat oor hom gesê word sal in die hof gaan staan. En ek het 'n redelike spesmaas Bettie, hy sal baie sleg daarvan afkom. Hierdie is een van die aardigste, koddigste ministers wat Suid-Afrika nog ooit gehad het. Kom ons vat net 'n paar goedjies. En kom die agtergrond waarteen ons praat is 'n mynbedryf wat in 'n krisis is. Die mynbedryf, as ek myself kan onderbreek, is die bedryf waarop die ekonomie van Suid-Afrika gebou is.
sedert 1986 toe goud en diamante in daai tyd in die land ontdek is en so. Dit was altyd, Suid-Afrika was in 'n stadium die grootste goudprodusent in die wêreld gewees. Dit het werk gegee vir duisende mense. Uit alle stande en agtergronde en so aan. En die bedryf is in 'n ongelooflike krisis op die oomblik. En hy moet gered word, en as daar iemand is wat dit moet kan doen, die staat moet 'n leidende rol speel daarin, die regering, die minister, met 'n leidende rol daarin speel. En dan het ons hierdie minister, wat net eenvoudig 'n oddball is, soos die Engelse sê. Hy was 'n LER gewees in die Vrystaat, dink vir landbou. Toe het hy daar betrokke geraak by daai suiwelprojek, daar in die Vrystaat, ja, by Vrede. Ja. Dis sy wêreld waar hy vandaan kom, waar die Guptas toe 'n groot aandeel ingekry het. En ons ken nou almal die storie, hulle daar betrokke geraak, die Guptas, en hulle die boeke van daai besigheid, van daai melkery kan ons amper sê, sy suiwelonderneming, het hulle gebruik om vir die troue te betaal. Hy het as 'n LER in die Vrystaat, ek meen dis 'n provinsiale politikus, 'n sleutelrol gespeel om die Guptas se vliegtuig vir die troue van wanneer was dit 2012 moontlik te maak. Hy het 'n rol daarin gespeel. Terwyl hy in die kabinet sit as minister van mynbou, reik hy sommer 'n verklaring uit te sê daar kom 'n kommissie van ondersoek na Suid-Afrika se bankwese wat die bankaandele en vertroue in ons bankstelsel wat baie hoog aangeskryf is laat tuimel het. Daar's geen reperkussie gewees nie. Die verklaring is teruggetrek, maar daar's geen reperkussie gewees nie. Toe kom ryk hy in Junie hierdie mynbou handves uit wat soos ons in die pakkie gesien het 51 miljard rand se batewaarde afgeskryf het. Werkverliese in die vooruitzigstel en so, geen reperkussie nie, niks gebeur met hom as gevolg daarvan nie. Toe kom hy en hy het ewe skielik en uit die bloutheid weens druk, toe trek hy daai handmanifest terug, maar die hofaksies goed gaan nou aan. Maar nou lyk dit uit straf teen die mynboumaatskappye, toe trek hy los en hy skort al die uitreik van nuwe prospekteer en mynboulisensies. Hy bring die hele mynbedryf effektief tot stilstand. Geen reperkussie nie. Hoekom nie? Want hy is in met die Guptas, daar's waarskynlik nie nog iemand in Suid-Afrika in 'n magsposisie, 'n amptenaar of 'n minister, wat so gekompromiteer is deur die Guptas as hierdie meneer Zwane nie. Maar hy dekking van heel bo, hy doen hierdie goed, want hy dink en hy weet, die president sal hom beskerm. Tim du Plessis needs to be diffused, maar hoe? Ja, dis presies, daar's net een iemand wat hom in die bek kan ruk, Bettie, en dis president Jacob Zuma. En as hy dit nie gedoen het na al hierdie goed wat ek hier geluister het, jammer ek was so langdradig, na al hierdie goed wat ons hier oor gepraat het, as hy dit nie gedoen nie, gaan hy dit ook nie nou doen. Maar die wat die seerste kry is sekerlik die mynwerkers en die wat afhanklik is. Maar dis die hele ding, ekskuus dat ek jou in die rede val, 'n ander belangrike ding wat nou vandag gebeur het, wat so belangrik is, ons weet nou die Kamer van Mynwese gaan op teen Mosebenzi Zwane. Vandag het die NUM, die National Union of Mine Workers, wat nie meer die vakbond was wat hy altyd was nie, maar nog steeds 'n belangrike rolspeler en 'n groot rolspeler in die mynbedryf, het vandag gesê, hom gekritiseer en gesê wat hy doen is sleg vir mynwerkers, sleg vir die mense wat die gemeenskappe wat by mynwerkers wat onderhou word deur mynwerkers waar hulle vandaan kom en in die omgewing waar hulle werk en so, sleg vir al die gemeenskappe, al die belanghebbers en vir alle Suid-Afrikaners in die algemeen. So nou toe die myneienaars, die Kamer van Mynwese en die mynwerkers sit hy teen hom. Nou sit ons en wag en kyk om te gebeur. Ons sit met swak verhoudings hier. Absoluut. Ek meen, nee, dit is 'n totale, ek meen, dit is die mynbedryf was in 'n stadium een van die heel belangrikste werkgewers, welvaartskeppers in die land gewees. Maar as gevolg van die versuime van die regering, en dit moet gesê word, hierdie kom oor 'n lang tyd, die verwaarlosing van Suid-Afrika se mynbedryf is iets wat oor 'n baie lang tyd kom. Dis nie iets wat vandag gebeur het. Maar ek sien die hoofuitvoerende beampte van die Kamer van Mynwese, Roger Baxter, sê, dit is nie asof ons nie vir transformasie is nie. Daar is baie gesprekke daaroor gewees. Ons is net nie behoorlik byvoorbeeld gekonsulteer nie. Want dit kom by die hersiene mynbou handves. Ja, ek dink nie dis lankal nie meer die kwessie nie. Weet, as transformasie die kwessie was, die Kamer van Mynwese se voorsitter is 'n swart mynboubaas. Daar's baie sterk swart stemme wat in daai organisasie praat. Die National Union of Mine Workers is oorwegend is feitelik deur die banke swart vakbond. Nie een van hulle op die kwessie van 'n gebrek aan transformasie nie. Hulle gebruik, maar Zwane gebruik maar net die transformasie argument om sy eie duistere agendas deur te voer. En uiteindelik gaan dit maar net daai om die sakke vol te stop om 'n klompie mense wat polities gekonnekteer is
te verryk. En baie van daai politieke koneksies hardloop deur die Saxonwold Tribune. Dit moet baie vinnig afsluit. Dit gaan hulle sekerlik ook seermaak na die verkiesing se kant toe. O, absoluut. Maar wanneer die verkiesing gehou word in 2019, Bettie, sal al hierdie goed van die tafel af wees, dan sal ons ander kwessies hê waar ons beklei. Hierdie is net 'n tydelike gebied. Hierdie is die stuiptrekkings van 'n sterwende regime. Dankie vir jou besoek. Ons waardeer dit.